ons ouma, wat als vir ons kan wees. Ja, dis ons ouma, wat als vir ons kan wees. Ouma Rebecca, glo jy in enige bygelowe? Ja, ek glo baie in dat, ja. Wat se bygelowe glo jy in? Ons is geleer as die donder weer te swaar is, ons moet maar net 'n kersie opsit, dan kan die donder weer nie in die huis klaan nie. Raar. Of jy maak 'n vensterkie oop, laat hy kan, hulle sê hy kom in en gaan hy uit. Sure. Ja. Dit is interessant, ek het dit nog nooit gehoor nie. Het jy enige ander bygelowe? Ja, ons was geleer as jy pregnant is, of swanger is, mag jy nie by die deur staan nie. Want as dat tyd om van baba te kom, dan kom, gaan die baba terug, want hy is net op die deur, ja. So, jy glo bygelowe bestaan nog en is nie ou vir 'n storie sien nie. Dit bestaan, ek weet van ene, toe ek getroud was, en toe sê my ma, ek mag nie koekies eet nie, wat hulle gebak het, toe het ek geëet, maar dit het gestorm. Dat het omtrent gereed, so jy mag nie koekies eet voor die troue. Voor die troue. Ja, die dag van die troue kan jy koekies eet. En is dit enige koekie, jy mag niks koekies eet. Jy eet niks. Ach, jees.